Ja, ons het een baie goeie jaar gehad. Ons het een lekker jongspan gehad. En die coach het wel harde tyd op die veld gegee. En ek dink dit was deel van die sukses gewees vir 2017. Ek dink die fiks het die jaar voor ons deurgedra vir 2017. Ek dink die manne was baie committed gewees teenoor die klub en teenoor die hele gemeenskap van Franschoek. En ek dink dis die rede hoekom ons sukses behaal het. Ja, ek dink dit was 'n groot mylpaal vir Franschoek gewees. Ons het nooit verwag dat ons even in 'n quarterfinal of in 'n semifinal sou speel nie. So wragtig waar het ons in 'n final gespeel. En ek dink ek moet alle eer en prys aan ons supporters gee aan ons spectators. Ja, maar het was 'n wonderlike gevoel. Ja, ek dink die loting vir 2018. Ek dink dit was baie suksesvol ene gewees. Net jammer was dit nou al 4 derbies wat ons nou in die perel moet speel. Maar ek dink die eensetting was baie goed gewees.